Maandag 3 April 2023. Hulle moet van die bloed neem en dit smeer aan die sykante en bokant van die deurkosyne by die huise waarin hulle dit eet. Exodus 12 vers 7. Dit was die woorde aan die volk voor die nacht dat die doodsengel deur Egypte getrek het. Elke huis wat die lammetjiese bloed aan die deurkosyne gehad het, sou nie deur die dood getref word nie. Jy moes erken dat jy niks aan die saak kon doen nie. Jou mag en invloed, slim slinkse planne, geld of goed, jou rol of jou roem, goeie of chaotiese lewe, sou enige iets kon doen nie. Deur met sagtheid te buig en te aanvaar en te gehoorsaam, om die bloed aan die deurkosyne te verf, word jy gered. Daarom sê die Nuwe Testament, uit genade is julle verlos, deur geloof. En juist dit kom nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God. Dit kom nie uit eie werke nie, sodat niemand op iets kan roem nie. Slegs geloof in die bloed en sagtheid voor die kruis om daar te buig, bring redding. Die Exodus of die uittog uit die dood na die lewe is deur nederig te word en op die werk van Jesus staat te maak. Aan die kruis sien ons nie 'n sterk God wat roem oor sy grootheid nie. Hy skreeu nie op die ondankbare skare wat skreeu kruisig hom nie. Nee, daar is hy 'n sagte redder. Hy roep in genade uit. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Lukas 23:34. Hier sien ons wat lewe bring. Die vertroue dat God alleen die bron van redding en verlossing en lewe is. Die bloed van die Seun van God, Jesus Christus, drup van die kruis af, omdat sy eie mense hom vermoor. As daar ooit iemand was wat hier nou op sy regte kon staan, is dit Jesus, maar hy spreek vry. Vergewe die moordenaars, waarvan ek en jy deel is, want ook my sonde het aan hom gekleef toe hy daar gehang het. My sonde het ook veroorsaak, dat Vader sy Seun aan die kruis moes afgee. Deur dit te erken, maak dit ons deel van die skare, wat die skuld dra, maar daarom ook die vergifnis ontvang. Sê vir my, dink jy nog dat jy enigiets kan doen om gered te wees en so die ewige lewe kan verdien? Dan is dit tyd om te buig voor die kruis van Jesus Christus wat alles vir jou gedoen het. Leef jy nog deur te staan op jou regte? Dan is dit tyd om sag te word teenoor die lewe en mense, sodat jy self kan lewe en lewe om jou kan gee. Net mense wat vergifnis verstaan en ontvang het, kan ook daarmee leef en voluit lewe gee. Here Jesus, help my om sag te word en voor U en my lewensomstandighede, ja selfs mense te kan buig. Ek aanvaar die bloed van die kruis as die enigste pad na die ewige lewe. Daarom bid ek ook vir verlossing van eie geregtigheid, opstand, woede, haat, planmakerij, vergelding, sodat ek eerder met vergifnis kan leef en regtig kan leef. Amen.